throughout my history. Your faithfulness has walked beside me. And the winter storms made way for spring. In every season, from where
I see your promises in fulfillment all over my life, all over my life. Faithful, always faithful, true, you're always true. You never leave us, you're always. You're good.
Goeiemôre en baie welkom bij ons online diens hier bij AGS Bellville. As jy ons vir die eerste keer besoek, jy is speciaal welkom. Ek weet, jy gaan vanoggend se diens sommer baie saam met ons geniet. En dan wil ek van my kant af net sê, dat ek so verlang na elke een van julle en nie kan wag tot ons weer fysisk by mekaar kom nie. Maar tot dan, doen ons dinge online. En ek wil jou herinner aan ons weekprogram, wat elke ochend afskop met een sout vir die dag dagstukkie. Elke aand het ons een gebedsmoment van ons die dag saam afsluit en bid vir specifieke onderwerpe saam as gemeente. Dan woensdag is dit ons palsgeleentheid waar ons bestemtieners en ons anker jongvolwassenes sommer so oor Zoom saamkuier. En saterdagoggende 11:00 mag jy nie mis nie. Dis wanneer die van Niekerks lekker saamkuier rondom koffietyd. En dan sondag natuurlijk, net soos vanoggend 9:00, is ons online diens. En daar is verskillende formate waar ons regtig probeer almal akkommodeer rondom meer data en minder data en ons wil regtig dit vir almal so makkelijk as moontlik maak om ons dienste saam met ons te kan geniet. Dan laastens, voor ons met ons dienst gaan afskop, wil ek jou herinner aan ons Incheba Hulpfonds. Ons help gesinne binnen ons gemeente en in ons gemeenskap in hierdie moeilike tyd. En ek wil vir almal sê wat tot nou toe bygedra het, baie dankie. Julle maak 'n reuse verskil in soveel mense se lewens. En as dit enigstens vir jou moontlik is om by te dra, wil ek jou vooral met tog oorweeg om ons Incheba Hulpfonds te ondersteun en die detail sal nou op die skerm verskyn. Voor ons ons diens afskop en die naam van die Here lekker gaan groot maak, wil ek vra net daar waar jy is, waar jy dalk besig is om jouself gemaklik te maak vir ons diens, kom ons bid saam vir 'n oomblik en kom ons draai ons harte net na God toe. Vader, baie dankie dat ons in hierdie oggend weet dat U elke een van ons ken. En ek weet daar is vanoggend mense wat sit met bekommernis en benoudheid in hulle harte. Maar dankie dat ons weet dat U in staat is om nog steeds te doen ver bo wat mense ooit kan bid of dink of verwag. Dis wie ons God is. En vanmôre weet U wie so saam luister en saam kuier na ons diens kyk. En dankie dat U 'n God is wat nie net luister nie, maar iets aan ons situasies kan doen. Dankie dat ons kan rustig raak met die wete dat U is met ons. En ek wil bid vir hierdie diens. Ek wil bid waar ons in 'n oomblik U naam gaan groot maak. Mag ons ongeag omstandighede U naam groot maak. Mag ons om U woord sit en weet dat U woord steeds die waarheid is. Nog steeds kan spreek reguit tot die hart van elke mens. En mag ons na vanoggend hier wegstap anders as wat ons vanoggend hier by mekaar gekom het. Ons bring alles na U toe vanmôre en ons bid eenvoudig. Mag U wil geskied. Ons dank U daarvoor en ons bid dit alles in Jesus naam. Amen en amen.
dear God, I'm swept into your never-ending love. You are the mountain-moving Savior. Tries to roll over my bones, when sorrow comes to seal the joy I own, when brokenness and pain is all I know, I won't be shaken, I won't be shaken. My fear doesn't stand a chance when I stand in your love. My fear doesn't stand a chance when I stand in your love. My fear doesn't stand a chance when I stand in your love. There's resurrection power that can save.
seen what you can do. Oh God of wonders, your power has no end. The things you've done before in greater measure, you will do again. 'Cause there's no prison wall you can't break through, no mountain you can't move. All things are possible. There's no broken body you can't raise, no soul that you can't save. All things are possible. The darkest night, you can light it up. Arise, death is overcome. You've already won, oh God of revival. You rose in victory, and now you're seated forever on the throne. Why should my heart fear what you defeated? I will trust in you alone. 'Cause there's no prison wall you can't break through, no mountain you can't move. All things are possible. And there's no broken body you can raise, that you can save. All things are possible. The darkest night, where you can light it up. You can light it up. Oh God of revival, let hope arise. Death is overcome. You've already won. Come awaken your people, come awaken the city. The God of revival, pour it out, pour it out. Every struggle to crumble, in the chains hit the ground. Oh God of revival, pour it out, pour it out. Come awaken your people, come awaken the city. Oh God of revival, pour it out, pour it out. Every struggle will crumble, I hear the chains hit the ground. Oh God of revival, pour it out, pour it out. The darkest night, you can light it up. You can light it up. Oh God of revival.
your people. Come and work in the city. Oh God of revival, pour it out, pour it out. Every struggle will crumble. I hear the chains hit the bell. Oh God of revival, pour it out, pour it out. There's no prison wall you can't break through. No mountain you can move. All things are possible. There's no broken body you can raise. No soul that you can save. All things are possible. Things are possible. Het is nou my voorreg om vir jou die geleentheid te gee om jou finansiële bydrae te maak. Daar is twee maniere hoe jy kan bydra, deur middel van SnapScan of EFT. Ek gaan nou 'n gedeelte met jou deel. Hoe meer jy gee, hoe meer leer dit vir jou hoe minder op jouself en meer op die Here te vertrou. Want die oomblik as jy gee en jy het amper niks nie, dan plaas jy jou volle vertroue op die Here, want jy weet hy sal voorsien. Hy sal vir jou voorsien dat jy genoeg kos sal hê tot aan die einde van die maand. Jy sal elke aand gaan slaap met 'n maag vol. Jy sal nie honger ly nie. Ek gaan vir julle skrif uit Spreuke 3 vers 9 tot 10 lees. Daar staan: "Gee aan die Here ook 'n goeie deel van jou geld, dan sal jy meer as genoeg hê om van te leef. Jou lewe sal vol vreugde wees. As jy gee, sal die Here seker maak dat jy genoeg het. Nie net genoeg nie, hy sal seker maak dat jy meer as genoeg het om van te lewe." En dit is so amazing om net te weet dat jy vol vreugde sal wees. In daai oomblik wat jy eintlik bekommerd moet wees of gaan jy hierdie maand deurmaak, sal jy vreugde beleef wat net die Here vir jou gee. Kom ons bid saam. Dankie Here dat ons kan gee. Ek vra dat elkeen van ons nou met 'n blymoedige hart sal gee. Dat ons nie sal gee omdat ons moet gee nie, maar dat ons sal gee omdat ons wil gee. Dat ons sal gee uit 'n hart vol vreugde. Ek vra dat elke omstandighede wat ook finansiëel moeilik is, dat daar deurbraak sal kom en dat ons vol vreugde in daardie omstandighede sal wees. Dat ons op ons worry of daar genoeg môre sal wees, maar dat ons vertroue op U sal sit. Ons al ons geloof op U sal sit en weet U sal voorsien. U sal vir ons meer gee as wat ons nodig het. Ek bid dit as in U naam alleen. Amen. Oh, taste and see that the Lord is good. Oh, blessed is He, yeah, who hides in Him. Oh, fear the Lord. Oh, all you saints, He'll give you Goeiemôre Belwel gemeente en dis vir my so lekker en 'n groot voorreg om vanoggend die woord, die evangelie van God met jou te kan deel. Nou soos julle weet is ons besig met ons reeks, die rooi letter reeks en my tema vir vandag is dat ons gesels van dat ons nie van hier af is nie. Nou as jy hierdie statement hoor sal jy dalk bietjie skrik en wonder wat sê Erik nou eintlik, maar wat ek vandag vir jou wil sê is dat ons is eintlik nie van hier af nie. Ek en jy is buitelanders van hierdie wêreld. Wanneer ons hart en lewe vir die Here gegee het en ons het hom ontdek en ons weet wie ons is binne in hom, dan kom ons op 'n plek waar ons ontdek van waar af ons eintlik leef. Ek en jy kan die ontdekking maak dat ons vanuit 'n hemelse perspektief eerder dan leef. Die rooi letter woorde van Jesus bevestig my en jou verwysingsraamwerk. Dit is die woordfondasie van wie ons eintlik is.
En vandaag, wanneer ik hier met jou deel, wil ik op een plek kom waar jij net ontdekt dat jij is niet van hieraf niet. Jij is geskep om je Vader te kennen, Jezus Christus te beleven in je leven, maar ook zo so die ontdekkingsreis van die Heilige Geest, het teenwoordigheid in je leven. En wat het veel kan inhouden. En die woorden van Jezus, het voor mij in jou kon vastmaken en bevestig wie ons werkelijk is. Zo, so, ons is niet van hieraf niet. Ons is niet van hierdie wereld niet. En ek en jij kan getuig vanuit dit tijd. Ek wil afskop om vanoggend met jou een beetje te gesels oor wat die Oud Testament eigenlijk voor mij in jou kom verteenwoordig het en wat het voor mij in jou tentoongestel het rondom Godse verhouding met die mens. En ek en jy kan zien in die Oud Testament word die woordje gebruik skep. Nou, wanneer hij praat van die woordje skep, en je zal zien, dus in die eenvoud, zal je zien dat hij gebruik die woordje net skep. Maar als we gaan kijken in die Nieuwe Testament, gaan dit een ander gesprek wees. So die eerste een is skep, nee die woordje skep. En hij praat al van die Hebreeuwse woord wat betekent bara. To fashion, to shape and to form. Ek en jij kan zien, vanuit niks uit, kom God op een creatieve manier en hij komt skep hier jou al. Hij komt skep die aarde en alles wat op dit is en in dit woon. En dan zien ons hoe hij met zijn handen eigenlijk gebruik maakt om hier te fashion, shape en form. Wat die Oud Testament vir my en jou kom wys het, is dat God hier die aarde geskep het vir die mens om op dit te kom woon. En daarom zien ons die gedeelte van in Genesis, waar hy praat oor the garden, to guard and to tend this place. Wanneer ek en jy dink aan die historische verwysings en gebeurtenisse wat gebeur het in die Oud Testament, kom ons eigenlijk achter dat die sondeval, die sondevloed, die toring van Babel, die sluiting van een verbond, Sodom en Gomorra, en ook so die Israëlitische volk, deel is van die Oud Testament. Nou vraag je mij die vraag, hoekom praat ek vandag oor die Oud Testament, en nie oor die rooi letters net nie, gaan ek vir jou nou kom deurgee, dat die Oud Testament het soveel historische verwysing van wat Jesus vir my en jou eintlik kom bevestig het, deur sy rooi letters. As ek en jy gaan kyk, die mense was geheers deur sonde. Hulle het in een cyclus van sonde geval, want elke keer als God met hulle gepraat het, vanuit hierdie verbond, vanuit hierdie plek van waar hy die volk wil lei, het al gewoonlik een leier opgetree, gehoor wat God gesê het, die mense gelei in dit, maar dan het die mens weer geval. So ons kan sien hoe die sondeval en die sondevloed hierdie invloed gehad het op die mensdom al geheel. Maar vanuit die verwysings in die plek van die toring van Babel is wat nasies, tale en ook so rasse ontstaan het. Maar ons kan sien dat hierdie Israëlitiese volk altyd na God geluister het en gevolg het na wat hy gesê het, maar dan ook so geval het. Romeine 3 vers 23 sê het so mooi, hy sê dat all of us has somewhere fallen short of the glory of God. En het is belangrijk om te weten dat ons is mens en God het ons geskep vir hierdie aarde en om op hierdie aarde te woon, maar somtijds gaan ek en jy ook skuld, skaamte en seer binnen ons levens beleef. Maar skuld, skaamte en seer het eintlik die Israëlitiese volk die heeltyd geheers. Hulle was constant in hierdie cyclus van skuld, skaamte en seer en hulle het die heeltyd gesondag en weggeval van dit wat God vir hulle gesê het om te doen. Maar ek en jy kom ontdek wat die Nieuwe Testament vir my en jou eintlik kom sê. En jy sal nou sien hoekom ek gepraat het van een fout waarin die woordjie skep gebruik was in die Oud Testament. En as ek en jy vandag die Nieuwe Testament is 'n verwysing gaan lees, dan kom ons eintlik achter dat die woord skep het verander na geskep. En wanneer ek en jy gaan kyk na hierdie woord en ons kyk na die woordjie geskep, kom ons achter dat die Griekse woord kitsu eigenlijk vir my en jou kom sê to inhabit a geographical space or area. So, wat ek eigenlijk vandag vir jou wil sê is dat God het nie vir sy eie doeleindes hierdie aarde geskep met 'n plan, met die mensdom, en die mensdom het gemisluk of geval en die altyd kort gekom van Godse heerlikheid nie. Die God wat ons dien het eigenlijk hierdie aarde geskep sodat ek en jy as mens hom kan bewoon en werk. Dat ek en jy as mens inhabitants sal vind bo op hierdie aarde. Dat ek en jy van 'n verwysing af sal leef om te sê, God het 'n plan en 'n doel in hierdie tyd en era met my en jou. Wat so belangrik is om te verstaan is, dat die Oud Testament het 'n historiese verwysing vir my en jou geword. Daar het ons die stories gesien en ons het gesien wat God deur die mens gedoen het. En tot en met die tyd van Jesus, het Jesus eintlik hierdie hele ding vir my en jou kom draai.
Hy het eintlik vir ons kom sê dat ons het 'n ewigheidsverwysing en gebeurtenis waaraan ons gekoppel kan wees. Dis nie meer aan wat die Israeliete gedoen het om by God uit te kom en hoe hulle misluk het nie, maar toe Jesus Christus aan die kruis vir my en jou doodgaan, het daar 'n nuwe verwysing gekom. Tot 'n verwysing gekom dat ek en jy het redding nodig binne ons lewens. Tot 'n verwysing gekom dat ek en jy kan ook wonderwerke doen. Jesus se dade en woorde het my en jou opgestel sodat ek en jy kan verstaan wie ons eintlik is. En vandag wil ek dit met jou deel want ek en jy het nodig om die ontdekking te maak dat ons Christus Jesus moet lief hê en dien. Dat ek en jy het nodig om ons harte te gee en ons lewens te gee vir die een wat gekom het om my en jou te verlos. So redding is deel van die gesprek. Wonderwerke wat Jesus gedoen het, was daarom vir my en jou te kom tentoonstel van wat die krag van Jesus Christus se woorde en die Heilige Gees binne my en jou is. Maar ook sodat ek en jy weet, hy het drie belangrike goed vir my en jou kom doen. Hy kom sterf vir ons sondes. Hy het opgestaan uit die dood, maar hy het ook opgevaar hemel toe. Jy sien, in die Ou Testament was dit daai gedeelte van skuld, skaamte en seer wat geheers het. Maar in die Nuwe Testament kom ons agter dat sonde heers nie meer oor die mens nie. Want waar daar skuld was, het genade gekom en waar daar skaamte was, het geregtigheid gekom en waar daar seer was, het genesing gekom. En hierdie prentjie is presies die prentjie van skep teenoor geskep. Want as ek en jy besef, nadat ons Jesus ontdek het wie ons is, dan kom ons eintlik agter hoekom die woord vir my en jou sê, ek en jy is 'n nuwe skepsel. Ons kom eintlik agter wat God daarmee bedoel en die woorde van Jesus daarvan sê, want wanneer ek en jy ons hart en lewens vir die Here gee, is daar transformasie wat plaasvind en ons lewens verander, nie meer uit 'n plek van skuld, skaamte en seer en 'n siklus van sonde nie. En die sonde heers nie meer oor ons nie, maar eintlik het ons 'n nuwe verwysing gekry wat sê ek en jy kan toegang tot God hê. Vrylike toegang tot God, uit genade en geregtigheid en genesing uitleef. Maar jy sien, ek het al baie keer in my lewe gehoor van mense wat sê, ja, wanneer jy nou tot bekering kom of redding het plaasgevind, dat jy nie moet meng met 'n sekere mens nie. Dat jy nie moet deelname hê in hierdie wêreld nie. En ons praat so baie daarvan, ons praat daaroor dat ja, dis 'n wêreldse beginsel en dis 'n wêreldse orde en dis 'n wêreldse opinie. En jy kan enigiets pas aan hierdie konsep van die wêreld. Maar ek wil vandag vir jou verduidelik hoekom dit belangrik is dat ek en jy nog steeds op hierdie wêreld 'n verskil en 'n impak maak. Dat ek en jy sal weet, al haat die ongelowige wêreld ons, al sê die wêreld rondom die Christene, hulle haat ons. Dat ek en jy kan weet dat Jesus het self daai uitdagings beleef in sy tyd. Hy was ook op 'n plek waar die wêreld hom gehaat het, want toe hulle hom gehaat het, hulle het gesien die wonders en die werke wat hy doen. Hulle kon nie verstaan dat hierdie man ook al op die Sabbat mense genees nie. Maar Jesus kom en hy kom vertel ons in Johannes 15 vers 18 tot 27 die waarheid van wat het is om die wêreld eintlik nog steeds lief te hê. So ek lees 'n gedeelte vandag vir jou uit Johannes 15 vers 18 tot 19. Waar hy die volgende sê, as die wêreld julle haat, weet net dat hy my voor julle reeds gehaat het. As julle uit die wêreld ontstaan het, sou die wêreld julle as sy eiendom lief gehad het. Omdat julle egter nie uit die wêreld ontstaan het nie, maar ek julle uitgekies het uit die wêreld. Daarom haat die wêreld julle. En ons kan agterkom in hierdie gesprek wat Jesus besig is om deur sy rooi letter woorde met my en jou te praat, dat die wêreld daar buite gaan die Christene vervolg en haat. Dat die wêreld daar buite sien iets anders te binne in ons as gelowiges. Maar dat hulle ook soms die eiendom wil wees van dit wie ons is. Hulle dink ons het ontstaan uit hierdie wêreld uit, maar eintlik besef hulle nie dat ek en jy ontstaan nou uit 'n nuwe wêreld uit nie. Ons is 'n nuwe skepsel nie. So in Johannes 15 vers 20 tot 21 en hy deel verder tot en met vers 27. Sê hy die volgende, hy sê: "Onthou wat ek vir julle gesê het. 'n Slaaf is nie belangriker as sy eienaar nie. Aangesien hulle my vervolg het, sal hulle julle ook vervolg. Aangesien hulle my boodskap ten harte geneem het, sal hulle julle sinne ook ten harte neem. Hulle sal al daardie dinge aan julle doen ter wille van my naam, omdat hulle hom wat my gestuur het, nie geken het nie." Hierdie skrifgedeelte kom ons net tot hierdie ontdekkenis en hierdie besefenis wat eintlik God se gedagte vir my en jou is. Dat ek en jy nie geskep is om 'n slaaf te wees nie, maar dat ons aan iemand behoort.
dat ek en jy die boodskap, die evangelie, die goeie nuus met iemand kan deel, zodat hulle dit ten harte kan neem, maar dat hulle wat teen hom is, wat nie in hom glo nie, wat hom nie ken nie, eintlik ons sal wil vervolg. Maar ek en jy het nodig om juist terug te gaan na hierdie gedeelte toe en te besef dat ons is nie slawe van eienaars nie. Ons is die besitting, die eiendom van 'n Vader wat my en jou lief het, wat sy seun gestuur het, sodat ek en jy totale vryheid kan ontvang. Dat ons nie meer vervolg word deur 'n wêreld nie, maar dat ons eintlik 'n invloed en inspraak binne hierdie wêreld kan hê. En dan in die laaste gedeelte van Johannes 15 vers 26 en 27 sê hy, wanneer die raadgewer kom, wat ek vir julle van die Vader af sal stuur, die Gees van die waarheid, wat van die Vader af uitgaan, sal hy oor my in die openbaar getuienis aflê. Hoor hoe mooi is hierdie laaste gedeelte, hy sê, julle moet ook aanhou getuig, omdat julle reg van die begin af saam met my is. Hoe wonderlik is dit nie om te weet, dat wanneer ek en jy in 'n nuwe verwysing leef, uit 'n nuwe skepingsdoel uit nie, ontdek ons eintlik dat die Heilige Gees wat teenwoordig is in ons, het saam met ons werk, dat ons kan aanhou getuig. Want wanneer ons die getuienis aflê, en wanneer ons God openbaar, sal mense agterkom en besef, dat hy eintlik nog van die begin af saam met ons is. Hoe wonderlik is dit nie om te weet wat Jesus vir my en jou kom doen nie. En ek wil vir jou vandag sê dat jy moet die wêreld deur die oë van Jesus sien. Die wêreld is nie geskep vir God se eie doeleindes nie. God het die wêreld geskep sodat die mensdom, wie ek en jy is, ons skepingsdoel kan uitleef. Nou daar's drie goed wat ek en jy saam met ons kan neem vandag. En dit is om te besef dat God wou versoening bring tussen hom en die mens. En hoor hoe mooi sê Johannes 3 vers 16 dit, hy sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Dat ek en jy vanaf 'n ander verwysing af leef, hierdie ewige lewe, wat vir my en jou sê, ons moet hierdie wêreld, terwyl ons hier is, lief hê met alles wat ons is. En alles wie ons is, want hoekom? Ons leef ingesluit in die verwysing van die seun van die lewe. Nommer 2 is, herstel bring aan ons identiteit. Romeine 8 vers 10 sê het so mooi, maar as Christus in julle is, dan is die liggaam dood vanweë die sonde. Maar die Gees is lewe vanweë die geregtigheid. En hierdie kom wys vir my en jou net wie ons is en waar ons identiteit eintlik lê, in die proses van wat Jesus vir ons wil kom sê, dat ek en jy sal weet, die liggaam is dood vanweë die sonde, maar ons het lewend geword, die oomblik wat Jesus gespreek het, die oomblik wat hy gepraat het, die oomblik wat het genoteer was, het ek en jy besef, ons deelname lyk anderste, want ons lewe nou deur die geregtigheid. Ek en jy is geskep om 'n geregtigde lewe te lei. Punt nommer 3 wat ek met julle wil deel, is dat ek en jy 'n deelname het in God se heerskappy. In Kolossense 3 vers 1 tot 4 is dit so mooi waar ek net hierdie opgewondenheid kry van hoekom ons verstaan, hoekom ons in hierdie wêreld is, maar nie van hierdie wêreld nie. En ons kan ontdek waar hy sê, as julle dan saam met Christus opgewek is, soek die dinge daarbo waar Christus is en aan die regterhand van God sit. Bedink die dinge wat daarbo is, wat nie op aarde is nie, want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Wanneer Christus, wat ons lewe is, geopenbaar word, sal julle ook saam met hom in die heerlikheid geopenbaar word. Ek en jy het 'n deelname. Ek en jy kan iets bied aan hierdie wêreld, aan die ongelowige wêreld. Ons kan die lig van Christus wees. Hoekom? Want ons het saam met hom dood gegaan, maar ons het ook saam met hom lewend geword. En wanneer ek en jy die gedagtes gebruik van dit gebruik maak om te dink aan dit wat daarbo is en ons belyn onsself met dit wat die Vader se wil is, kan ons op aarde die heerlikheid van God openbaar. Die rooi letter woorde van Jesus was so belangrik geweest dat dit het niks meer en niks minder wat hy kon sê nie. As ek en jy daaraan dink vandag, hoe leef ek en jy dit uit? Wat het die rooi letter woorde, wat het die woorde van Jesus vir my en jou beteken? Het dit beteken dat ons nie dit moet luister of nie moet volg nie? Het dit beteken dat ons moet afwankel daarvan? Nee, dit het beteken dat hy het gekom om vir my en jou 'n groot waarheid te kom losbreek. Dit het beteken dat hy goed in ons lewens kom vasmaak het,
wat maakt dat ek en jy vandag een woordfondasie kan geloo. Dat ek en jy vandag kan weet wat het is om nie in skuld, skaamte en seer te leef en binnen die dood van een ongeregtige wereld te leef nie. Maar dat ons kan leef in Godse heerskappy en kan weet wat het is wat hy vir ons gedoen het. Ek wil jou vraag, as jy nog nie vandag die Here dien of selfs ken nie, of jy het selfs die begeerte om jou hart te belyn met die Vader se wil, wil jy nie vandag die oomblik vat om net saam jou oë toe te maak en saam te bid nie. Here, vandag wil ons U net kom vereer, dat U die God is wat U seun gestuur het om vir ons te sterf. Here, dankie dat ons kan erken dat ons glo in die seun, die naam van Jesus Christus. Sy woord is waarheid en wanneer ons onsself belyn met sy woord en sy waarheid, kan ons nie anders as om te leef vanuit 'n nuwe verwysing nie. Here, dankie dat ons 'n nuwe skepping is. En ek wil U kom eer en kom vra dat daar waarom mense is wat dalk onseker is of ongemak is rondom hulle persoonlike verhouding met Jesus, dat U hulle sal kom aanspreek, dat U met hulle lewens sal kom werk, dat U deel raak van dit wat hulle begeerte is, Here. Here, ek wil kom bid vir mense wat 'n nuwe besluit neem, dat hulle sal weet hulle is veilig in die hand van die Vader. Maar meer as dit, Here, dat ons kan leef vanuit 'n oortuiging dat ons is geseëndes van U. Ons is nuwe skepsels, ons leef uit 'n nuwe verwysingsraamwerk en ons deel in U koninkryk in Jesus naam alleen. Amen. Amen. Ek wil vir jou baie dankie sê dat jy vanoggend saam met ons gekuier het en ons diens so aanlyn bygewoon het. En ek wil jou herinner, in hierdie tyd, jy is nie alleen nie. Ons is beskikbaar en ons wil graag hê dat jy met ons in kontak maak as jy 'n gebedsversoek het, ondersteuning nodig het of wat dit ook al mag wees. Maak asseblief met ons kontak. Jy kan so maak deur middel van ons Facebookblad, ons WhatsApp-lyn of om ons kerkkantoor deur die week te skakel. Mag jy 'n fantastiese geseënde week hê en ons kyk uit vir jou volgende Sondag, selfde plek, selfde tyd. Totsiens. This poor man cried, and the Lord heard me, and saved me from my enemy. The Son of God surrounds His saints, He will deliver.
the Lord every day and night. Yeah.